Kombuis word met trots geborg deur Van Loofren Wyne. Meer as 35 jaar al 'n trots Suid-Afrikaanse gunsteling. Vandag in die groot kombuis maak ons 'n klein ontbytjie wat jy kan rek soos 'n groot ontbyt en hy's verskriklik lekker. Chef Suzan, wat noem jy hom? Ek noem dit my randrekker Meksikaanse eiers. Want jy kan hierdie nie net vir ontbyt eet nie, maar jy kan vir aandete ook eet en as jy nie weet wat om te maak nie, dan maak jy dit. So vanaand, as dit so 'n bietjie koud is, kan jy hierdie maak. En dis ideaal vir hierdie tyd van die jaar. Ideaal vir hierdie tyd van die jaar en omdat ek sê randtrekker is omdat ons bietjie goed uit 'n blikkie uitgebruik, so jy het in die kaas en jy gebruik maar vleis en eiers. Nou waar begin 'n mens? Okay, so ek het begin deur my eie bietjie brein my eie en my knoffel te braai. En toe het ek my maalvleis gebraai. So jy weet hoe met dit doen, né? Ja, okay. Chef Suzan is baie banaal, anaal, wat is die woord? Nee, ek weet nie, particular. Ja, baie spesifiek oor hoe jy al maalvleis moet braai, want mens moet dit braai, jy moet dit nie net warm maak. Ja. Kyk nou hoe mooi lyk hierdie maalvleis, as jy kan sien, hy het in sy eie vet gekook. Hy moet in sy eie vet braai en jy sal as jy na die maalvleis luister, dan sal jy hoor hoe sy sizzle verander. Maar in elk geval, hy moet bruin wees, ons wil nie bleek vleis hê nie. Vleis wat bruin is is lekker. En ek is 'n pastry chef, so as ek dit vir jou sê dan weet jy. Dan is die waarheid. Ja. Okay, dit gaan nou lekker braai. Ons spesery wat ons gebruik, jy kan so 5 ml paprika gebruik en onthou, speserye moet gebraai word. Hulle moet wakker gemaak word. Komyn. Wat was die eerste een? Paprika. Komyn, fyn koriander en dan so knertsie chilies. Rooi russies. En dan gee hulle 'n goeie braai. Ek sê altyd tot hulle geure loskom, dan weet jy, dis reg. Goed, en dan is dit nou baie maklik, want dan gooi jy nou 'n blikkie. Hierdie is 'n Meksikaanse styl tomatie, maar jy kan 'n gewone blikkie tomatie ook bygooi of vars tomaties. En jy kan van daai blikkies koop wat reeds ander goedjies ook by het, soos groen rissie en eie en alles. Ja, absolutely. Ja. Okay, dit lyk nou vir my mooi. Dit so aan roep ek hier so 'n kort bietjie water. Oeh, dit ruik heerlik. Ek sien, ons gaan dit bietjie komplimenteer. Ja. Met 'n paar, ja, ja, 'n paar lekker goedjies, onder andere Pinot Noir van Loofren. Blue Velvet, dit hoort ja, baie lekker. Ja, want hy het lekker speserye. So 'n halwe blikkie mielies en lekker rooi bone. Ek het sommer die hele blik al ingegooi vir sy nutriëntwaarde. En dit lyk so mooi, al die geel en rooi. Kijk, ek kan net nie daarvan dat hulle dit 'n nierboon noem nie. Ja, ek het nou die nier uitgelos. Dis nie 'n goeie assosiasie nie. Okay, as ons nou hier trek julle, dan gaan jy nou 'n klein nesietjie maak en dan breek jy jou eiers hier in. Ek moet nou nog 'n deksel gaan soek, maar ek gaan sommer die agterkant van 'n 'n mengbak gebruik. Dan hang af hoeveel mense jy het, maar ek gaan so 4 eiers breek, so hierdie behoort genoeg te wees vir 4 mense en dan gaan ek dit nou kook. Dan sal dit nou as ons terugkom gaar is en dan sal ons dit saam met ons tortilla chips eet. Fantasties. So ons eiers gaan bak terwyl ons 'n deksel soek, mag ons potte deksels kry ja. Tot nou. Ons speel lekker met die kos wat ons nie mag nie en ons het 'n deksel gekry uiteindelik wat beteken ons kon die eiers binne in die maalvleis gaan maak. Ja. Hoe mooi lyk dit? Kyk net. Dit is baie maklik as jy 'n mengbak het, kan jy hom as 'n deksel gebruik. Nee, dis nie die honse bak nie. Dit is die deksel, dis die mengbak wat ons in die spens gekry het en kyk net hoe lekker lyk dit. Dit ruik fantasties. Jy sê daar's eintlik 'n Meksikaanse naam daarvoor. Ja, die Meksikaanse naam is shushuka. Shushuka. Ja. En dan vat ek nou net bietjie koriander. So jy is of 'n ja mens vir koriander of 'n glad nie mens nie. My ma sê dit proe so stink goggas. Ek is mal daaroor. Vir my is dit ryk, ek kan die konnotasie verstaan wat jou ma het daarmee. Dit ruik so bietjie stink goggarig. Dis vir my verskriklik lekker. Ja, nee? En dan kan jy net onthou 'n stink gogga, 'n korianderblare is in Engels met 'n fragile herb. So dit is 'n delikate kruid. Dit beteken hy kook maklik weg. So dis hoekom ek hom hier aan die einde bygesit het. Ja. Dan gaan hy die grootste geur gee. Wel die reuk van 'n stinkgogga kook nie maklik weg nie. Hy linger nog lank so. Gelukkig nie. Hierdie is gewone tortillas wat jy in die winkel koop. Dan sny ek hulle in 1/8, soos so.
En dit hang nou af hoe groot jou gesin is. Jy weet, ek dink hierdie is een van die resepte. Jy maak maar net nog as daar nog iemand bykom. Ons het 'n groot gesin by die groot ontbyt. Ons maak nou maar. En is hierdie klaar gaar? Alles klaar gaar, maar ek gaan hulle nou bak dat hulle so hard word soos 'n pitaitjie. Oulik. Hulle gaan so hard word, kyk gaar, dat kom gaan by 'n breek. Sien julle, hy's hard. En dan is dit lekker want dan kan jy jou maalvleis soos 'n lepel opskep. Goed, so, jy vat, dis super eenvoudig. Jy kan nog bietjie kruie bygooi, ag speserye as jy wil, op het gooi. Bietjie olyfolie. Smeer hulle sommer net so. Met sesamiesaad. En dan bak ek hulle hierdie oond tussen 180, dan bak ek hulle vir so 10-15 minute totdat hulle krakerig raak. So iets soos byvoorbeeld 'n takko, nê, nee, daai harde goedjies wat reeds in 'n vormpie kom. Ja. Is dit tortillas wat net in 'n sekere vorm hard gebak is? Ja, ja. En hulle word ook van mielies gemaak. Wow. Dit is die verskil. Hulle word van mielies gemaak en dan word hulle gewoonlik gediep vet braai dat hulle so hard word. En tortilla chips, weet as mens dink goed soos Doritos, ek weet nie of ek dit mag sê nie, is ook eintlik maar soos tortillas wat hulle net hard braai en maak. Dit maak baie en met baie olie natuurlik. Natuurlik. So hierdie is 'n bietjie jou gesonder alternatief, jy bak hom en ek is baie beïndruk met hoe hard hy kan word. Pas hy. Okay, so dan hierdie ouetjie, jy kan 'n vegetariese opsie ook maak. Jy weet jy kan sê maar net spinasie met tamatie maak. So jy pocheer eintlik jou eier in jou maalvleis. Soos so. Daar sy. Dan. En dan eet jy hom saam met jou tortillas. Jy kan hom nou natuurlik eet saam met couscous. Ag, couscous of die sagte tortillas as jy familie daarvan hou. Nou natuurlik. Dit is die tipe dis wat 'n mens soek. Kyk hoe lekker lyk dit met jou stinkgogga aan die kant. Ja, met my stinkgogga. Baie dankie chef Susan. Ons groet vir jou. Sy moet bietjie in Mauritius gaan kook, so ons sien haar weer oor 2 weke. Intussen gaan maak 'n draai op Steyn's Culinary School se webtuiste vir die foto's en ander heerlike resepte en opsies.